Die impak van TV die afgelope 50 jaar op Suid-Afrikaners, dink ek, was enorm. Ek dink dit was seker die grootste invloed op ons samelewing. Ek dink dit het ook op 'n baie spesifieke tyd in ons politieke geskiedenis gekom. En dit was die enigste ding wat op 'n stadium Suid-Afrikaners met die buitewêreld verbind het. En ja, ek dink dit het 'n wêreld oopgemaak vir soveel nuwe industrieë. As jy kyk na die media, as dit nie vir TV was nie, sou publikasies soos Huisgenoot nie sommer so vinnig floreer het nie, want die stories kon op meer as een vlak vertel word. En ja, natuurlik nuus, dit het ons 'n ander blik op die wêreld gegee en deur die jare het TV ook so vervorm en dit het baie spesifieke groepe se behoeftes na begin kyk. Ons is gelukkig om baie Afrikaanse inhoud op televisie te kan sien. Daar is meer moedertaal inhoud die laaste paar jaar. Ek dink is ontsettend opwindend wat in TV gebeur en natuurlik is ek baie lief vir TV. Ek is lief om TV te kyk, ek is lief om TV te maak. Maar ek dink TV as 'n medium en uiteindelik dan video, ja, is seker die grootste media ontwikkeling van ons tyd.